Spreuke, hoofstuk 17. Dit is beter om in vrede droëbrood te eet, as om by 'n fees te sit waar daar gestry word. 'n Verstandige slaaf kan heers oor 'n seun wat skande maak. Hy sal saam met die broers hulle pa se goed erf. Silwer word in vuur gesuiwer en goud in 'n oond. Maar die Here toets die hart van 'n mens. Moeilikheidmakers luister graag na kwaadwillige woorde. Leuenaars gee aandag aan bedrieglike idees. Iemand wat 'n arme mens spot, beledig sy maker. Iemand wat lekker kry oor 'n ander se ongeluk, sal self nie daarvan vrykom nie. Klein kinders is vir grootouers soos 'n koning se kroon. Paas is vir hulle seuns 'n trots. Welsprekendheid pas nie by 'n dwaas nie. Nog minder pas leuns by 'n man van aansien. Omkoopgeskenke sluit deure oop vir die wat dit gee. Dit maak hom suksesvol oral waar hy gaan. Iemand wat stil bly oor onreg teenoor hom, bevorder liefde tussen mense. Om gedurig daaroor te praat, dryf vriende uitmekaar. Een teregwysing bereik meer by 'n verstandige mens as 100 houe oor die rug van 'n dwaas. Hulle wat daarop uit is om kwaad te doen, veroorsaak rebellie. Hulle sal genadeloos gestraf word. Dis beter om 'n beer te kom wat van kleintjies beroof is, as om 'n dwaas met sy sotheid te konfronteer. As jy goed met kwaad vergeld, sal kwaad nooit uit jou huis verdwyn nie. Om rusie aan die gang te sit, is soos om 'n sluis oop te trek. Staak liewer die stryery voor die vloed jou tref. Die Here verafskuw twee dinge: iemand wat die skuldige onskuldig verklaar en iemand wat onskuldige mense skuldig verklaar. Dit het geen nut om vir 'n dwaas geld te gee om wysheid te koop nie. Hy het geen behoefte aan wysheid nie. Op 'n vriend se lojaliteit kan jy altyd reken. Jou broer is gebore om jou te help wanneer daar probleme is. Iemand wat borg staan het nie verstand nie. Net so 'n persoon sal instaan vir die skuld van sy naaste. Iemand wat bekleierig is, hou van rusies. Iemand wat arrogant is, soek sy eie ondergang. 'n Huichelagtige mens sal nie voorspoed hê nie. Hy wat die waarheid verdraai, stort homself in die ongeluk. Die pa van 'n dwaas ervaar baie hartseer. Daar is geen vreugde vir 'n pa as sy seun 'n dwaas is nie. 'n Vrolike mens is soos goeie medisyne. 'n Neerslagtige mens tap jou krag. 'n Goddelose mens aanvaar omkoopgeskenke en verdraai die reg. 'n Verstandige mens hou wysheid in die oog. 'n Dwaase mens se gedagtes dwaal doelloos rond. 'n Onverstandige seun is vir sy pa 'n ergernis. Vir sy ma is hy 'n bitter verdriet. Dis verkeerd om 'n onskuldige 'n boete op te lê of om 'n persoon van aansien te straf omdat hy eerlik is. Iemand wat kennis het, praat nie baie nie. Iemand met insig bly kalm. Wanneer 'n dwaas stil bly, kan dit lyk of hy wys is, en as hy sy mond toehou, lyk hy soos iemand met insig.